Voordat jy jou dag begin, luister. As jou gedagtes swaar of angstig voel, stop hier vir hierdie oomblik van vrede. Johannes 14, 27. Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. Ek ontvang vandag God se vrede. Sy teenwoordigheid bring rus in my gedagtes en troos my siel. Kom ons bid saam. Vader, ek kom vandag voor U met 'n nederige hart, dankbaar dat U vrede alle verstand te bowe gaan. Vandag gee ek elke bekommernis, vrees en angstige gedagte oor in U hande. Kalmeer my gees en help my rus in die sekerheid dat U in beheer is. Laat U vrede elke kamer van my hart vul en elke tree wat ek gee lei. Herinner my dat ek nie alleen stap nie. U stap langs my, binne in my en voor my uit. Anker my in U beloftes en help my vertrou dat U vrede sterker is as enigiets wat ek vandag sal trotseer. Mag U stilte my gedagtes stilmaak en my gees vernuwe. Vandag kies ek vrede bo angs. In Jesus se naam. Amen. As vandag se waarheidsverklaring en gebed jou geseën het, tik amen in die kommentaar.